nisBOERE word met trots geborg deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Hier sal jy boer. Hier sal jy boer. Vandag kyk ons na 'n reg Suid-Afrikaanse skat, Fynbos. Dis net nog 'n voorbeeld van hoe wyd die landbou se arm strek. Die vraag is, wat kan mens alles met Fynbos doen? Ons gaan julle wys. Hallo, ek is Philip Venter. En ek is Corne Liebenberg. Welkom by nisBOERE. In hierdie episode van nisBOERE. Ons besoek 'n plaas naby Pretoria wat spesialiseer in Proteas en fynbos snyblomme. Dan vat ons die pad Kaap toe. Ons maak 'n draai by Cape Fynbos Wines and Spirits in die Parel. Plus, ons ontmoet die mense van Nirvana Fynbos wat ons touwys maak oor die Atlantis Sandveld se fynbos. Hier is Corne en Philip. Hallo julle en welkom by nog 'n aflewering van nisBOERE. Kuier lekker saam met ons. Vandag gesels ons oor fynbos. Ons kyk na fynbos as 'n kommersiële produk en ons hoor ook meer oor die bewaring van hierdie reg Suid-Afrikaanse skat. Corne, die Kaap is so geseënd met soveel verskeidenheid fynbosvariëteite. Interessant genoeg, daar is so wat 9000 verskillende blomplaas spesies wat in die Kaap voorkom en die meeste word breedwerpig onder die fynbos kategorie geklassifiseer. Ek sê mos altyd ons bly in een van die mooiste lekkerste lande. Nee, ek het gehoor en gesien dit is ons het 'n groter verskeidenheid as die Amazone reënwoud, so dit sê baie. En onmiddellik laat mense dink aan toerisme en al daai verskriklike baie geleenthede van mense wat sou wil kom kyk, maar dit is 'n fantastiese plant uit 'n besigheidsgeleentheid. Jy kan hom plant as jy hom oes, anders is baie produkte wat ek hier wys met 'n kort raklewe. Hy hou baie lank. Die Protea hou baie lank. Ja, en ons het nou al van die vorige programme ook genoem dat die fynbos kan jy aanwend as 'n tee, dit word in ginne en byvoorbeeld ingebring en natuurlik as snyblomme. Ek weet hulle hou baie langer as jy 'n geskenk koop vir jou vrou kry dit, maar sien nou week die blomme word weggegooi. Dis goeie waarde vir geld. Ek gaan nou ook 'n paar waarde dan. Jy kry wel 'n bietjie. Elke week te koop. Ja, dit is vir my baie interessant. Ek klein was, ek het daar Grabouw groot geword het. Dit was my eerste nisboerdery. Ek die sade van 'n Protea gebruik. Terloops, weet jy wat een is ons land se nasionale die koningsprotea. Chat ja. Jy weet dit shoot later vandag. Maar toe ek met sy sade het ek 'n bietjie geëksperimenteer en dit uitgeplant in begin, maar weer eens dit is regtig 'n goeie besigheidsgeleentheid wat baie ons redelik suksesvol in ons land toepas. Ja, kon ons 'n bietjie statistieke moet noem, maar so wat 1500 verskillende fynbos spesies of Proteas, wat die meeste in Suid-Afrika en Australië voorkom en Suid-Afrika is so geseënd dat ons 400 verskillende soorte spesies het. Dis so dit is weer eens ons is so geseënd. Ook almal ken 2 of 3 of 4 van die bekendes, maar daar is baie meer en ek dink dit skep baie meer geleenthede vir mense wat in daai rigting wil ingaan, want ons sit met hierdie groot onbenutte dele van daar in dele van die Wes-Kaap en Suid-Kaap en as jy daai kan gebruik, want baie keer bel ouens ons wat hulle sien hierdie programme sê maar wat kan ek hier doen, moet ek blou bessies plant of konyne wat ek kan, maar dit is so reg sy habitat en die goed aard maklike bitter min insetkosse wat jy nodig het en weer as jy het nie vreeslike bederfbare produkte, jy kan hom sny en hy gaan baie lank hou. Ja, dit so genoem en meeste van ons variëteite kom wel in die Suid-Kaap en Suidwes-Kaap voor die winterreënvalstreek, maar het jy geweet hulle het ook wel in die Vrystaat in die ou Transvaal voorgekom? Ja, oorspronklik het ek nie gedink is moontlik nie, maar ek het self gesien net hier buite Pretoria plaas wat redelik goed doen en hy verskaf van die hotelle en die gasthuise baie suksesvol. So daar is definitief meer geleenthede wat ons dink. Kon hy so gepraat van Proteas in die binneland? Ons eerste nisboer vandag is 'n Protea plaas naby Pretoria. Dit het alles begin in Greytown. Ek was mielieteeler vir Pannar saadmielies. En my vrou het bietjie navorsing gedoen oor Proteas om te kyk of ons nie dalk hier Proteas kan vestig om 'n snyblomproduksie hier te doen nie. Daar was 'n kompetisie gewees in Fair Lady of iets. En toe skryf sy in daarvoor 'n besigheidsplan. Jy moes 'n besigheidsplan en toe doen sy al die navorsing oor die Proteas. Skryf in en toe kom sy onder die top 20 in die land. En wen toe 'n week by Wit se besigheidskool. En toe stuur sy vir my om die kursus te gaan byloop by Wits. Ja, ons het dit voltooi. Ek het 2 jaar klaar gemaak daar by Pannar en toe trek ons Pretoria toe. Ons by skoon ma gebly, ons het nie geld gehad nie. Daar was 'n klein kwekerytjie in Pretoria, ek het daar oorgeneem. En na 'n jaar het ons eerste kind op pad en toe moes ons uit skoonma se huis uit. En
toe die Here dit so gewil dat hierdie stukkie grond was toe in my skoonma se besit, maar het mense hier gebly en op daai tyd toe gaan hulle weg en toe trek ons, toe ek my dogter en my vrou by die hospitaal gaan haal, toe trek ons daai selfde tyd, toe trek ons hier in, seker 5 Mei 1998. Terwyl ons hier gebly het, toe sê ek vir Tersia, al uit daai besigheidsplan wat jy gedoen het oor Proteas as 'n snyblomproduksie, toe sê hom uitgehaal, ons het die nodige mense gebel en ons het vir ons plantmateriaal bestel uit die Kaap uit van Elsenburg af. Hoofsaaklik 2 cultivars, Liebencherry en Susara. En ek het by 'n ou oom van Kareedou, hy was 'n bosbouer en hy was baie, hy koningsproteas baie goed geken en omdat hy in die berge gewerk het, het hy baie mooi saad versamel. En toe het ek by oom, dink is van Niekerk gewees, het ek saad by hom bestel van koningsproteas. Die saadjies het ek self geplant en ja, toe het ons die 3 cultivars geplant. Dit was in 1999 dink ek, het ons die eerste aanplantings hier op die plaas gedoen. Die plaas is 21 hektaar groot, maar ons is beperk aan water. Ons het 2 boorgate, aktiewe boorgate wat ons gebruik. So ons kan op 'n maksimum maar so 5 hektaar Proteas hier verbou. En dan is dit eintlik maar onderhoudende water, dit is nie om voluit te boer nie. Ons het so 5 hektaar plante in produksie, maar ons bedryf tot 'n groot mate ook 'n kwekery van hier af. So my snyblomproduksie het oor die jare kleiner geword en ek het die kwekery gedeelte waar ek plantjies produseer vir boere en vir kwekerye en landskappers, daai besigheid het groter geword. So op die oomblik is dit meer plante is plantmateriaal wat ek gebruik om plantjies van te maak. Ons blomme verkoop ons hoofsaaklik aan Multiflora in Johannesburg, is ons plaaslike uitlaatklep en dan ons uitvoere rondom Moedersdag en Kersfees is hoofsaaklik dan blomme wat dan uitgevoer word, so dit voer ons dan net in daardie periodes uit, dit gaan maar Holland toe. En dan aan ons kwekerykant, want ons het nou oor die jare het ons besigheid so 'n bietjie meer geskuif na die kwekerykant toe, is boere 'n baie belangrike deel van ons besigheid. Ek het heel party boere in die Kaap wat hulle plante hier van my af bestel. Ek is bevoorreg om oor die jare omdat ek so lief is vir die plante, het ek al die soorte wat ek my hande op kan lê, het ek bymekaar gemaak. So ek boer met ongeveer 150 verskillende soorte ek het plantmateriaal van ongeveer 150 soorte. So daar's baie skaars soorte wat ek by het. Ander soorte is ou soorte wat al in die Kaap uitgesterf het. Hulle het dit nie meer nie en nou wil hulle dit weer hê. Nou bestel die boere dit van my af want ek het nog van die plantmateriaal. Wat Proteas so uniek maak is die magdom van verskeidenheid wat daar in die groep is. So daar's baie kleure, daar's baie blomseisoene, daar's baie grootes, 'n ongelooflike variasie in Proteas. So jy kan as 'n plantliefhebber kan jy vir geslagte lank besig wees met Proteas. Jy sal sy einde sal jy nie kry nie. Uitdagings aan die omgewingkant is hier in Gauteng is haal en koue. Ons kry so nou en dan swartryp en dit maak maar groot skade op ons plante. Ons het al groot verliese gehad. 'n Ou klaar gesnoei het, jou behoorlik mooi klaar gesnoei en jy is so trots op hulle. Onthou so goed 2007, 21 Augustus kom hier 'n swartryp deur en as jou bome klaar gesnoei is hulle baie kwesbaar en ons het seker 2 hektaar se Proteas so verloor. Dit slaat maar 'n boer hart want dit vat jou 4 jaar van plant tot oes. So dis baie seer. Maar jy moet maar daardeur werk.
Aan die mensekant, arbeid, ons het tamelike arbeid nodig om blomme te pluk en te werk. Het is nie so maklik om te mekaniseer nie. So ons is van mense afhanklik, maar ons is dankbaar, ons het plaaslike mense hier. Aan die bemarkingskant, verkoopkant, sou ek sê, baie van die soorte wat Proteas wat blom in 'n relatiewe kort tyd, hier so van Maart, April, Mei, en dan vind ons soms dat die pryse baie laag daal, maar dit is maar vir al die boere so, dis ook vir ons so, dan is daar 'n oorvloed van blomme, die pryse is dan ongemaklik laag. My raad is aan 'n opkomende boer, maak seker wie gaan jou blomme koop. So jy moet baie seker wees wie is jou koper van jou blom. Gaan jy uitvoer? As jy uitvoer, dan doen jy dalk 1 of 2 soorte en in groot volume. As jou kliënt die plaaslike mark is, dan wil hy elke week 'n groot verskeidenheid hê. Dan plant 'n ou 10 of 20 soorte, sodat jy 'n groot verskeidenheid van materiaal het wat jy weekliks vir jou kliënt kan lewer. Net hierna, ons besoek die Cape Fynbos Wines and Spirits in die Parel. nisBOERE word met trots geborg deur Laveld Agrochem. nisBOERE word met trots geborg deur Laveld Agrochem. Het jy geweet? Die Kaapse blommeryk is plantkundig gesproke meer divers as die van die Amazone reënwoud. Suid-Afrika se nasionale blom, die koningsprotea, is waarskynlik die bekendste fynbos spesie. Fynbos sluit 'n groot verskeidenheid plante en spesies in. Dit word aangetref in uiteenlopende landskappe en dit aard goed in onvrugbare grond. Evolusionêre aanpassings het fynbos gehelp om veldbrande te oorleef en selfs te floreer. Fynbos groei in verskillende tipes klimaat. Die bewaring van ons natuurlike erfenis is natuurlik van kritiese belang. Corneille, jy sal opmerk ek praat van ons erfenis. Yep. Jy weet mos van die Kaapenaars dink dit is hulle erfenis. Die see, die vis en die Proteas. Presies, dit gee wonder hulle so besitlikie, maar Kaap is daar maar mooi. Tafelberg was definitief lank voor hulle daar en ons almal weet wie dit hom geskep. Nou ja, Corneille, alle grappies op 'n stokkie. Ons beny julle Kaapenaars die voorreg om in ons land se pragt en praal te woon. Nou gaan ons Parel toe, die keer om met Knatjie Jennifer te geniet. nisBOERE het by Cape Fynbos Wines and Spirits gaan inloer. Kyk, die Fynbos Gin brand is deel van ons het 'n paar brands, ons het Fynbos Gin, ons het Fynbos 3 liter wyn in 'n boks. Ons het nou 'n Fynbos bubbly blikkie uitgebring. Ons het Fynbos 750 ml premium Shiraz. Dit het eintlik alles begin so 7-8 jaar terug gelede het ons 'n bokswyn die eerste keer uitgevoer Noorwe toe. Dis 'n tender wat ons daar gewen het. En ons het besluit om die naam Fynbos eintlik wat saam met die kunswerk wat op die boks gaan het iets gesê van Suid-Afrika, iets van ons wou vir die Noorweërs eintlik die ding waarop ons die trotste is. Moontlik is ons blomryke Kaapse blomme waarvan soos jy weet daar omtrent 1800 endemiese spesies is. Met ander woorde, dis blomme wat net hier voorkom. Gelukkig het ons my vrou wat een van die grootste kunstenaars dink ek in Suid-Afrika is en sy het vir ons hierdie wonderlike packaging aan mekaar gesit vir beide die gin en vir die bokswyn. Kyk, as verskillende maniere om gin te maak, net soos daar verskillende maniere is om vodka te maak. Ons gin, ons gebruik begin met 69% alcohol wyn spirits, met ander woorde alcohol wat gemaak is van wit wyn. En dan daai alcohol week ons mengsel van fynbos komponente en van natuurlik fyngemaakte juniperberries vir omtrent so 24 uur en dan distilleer ons daardie alcohol weer 'n keer waarin ons daai weeksel vat van daai fynbos komponente en juniperberries, ons sit dit in 'n mandjie in die nek van die stil en dan kry hy vir 'n tweede keer soos hy met ander woorde gedistilleer word, kry hy nog 'n bietjie van die fynbos smaak. Dis natuurlik baie subtiel,
Die hele idee is nie om 'n fynbos gin te maak wat iemand omslaan met 'n gevoel dat hy nie boegoe, in 'n boegoe plaas is nie. Die idee is altyd met hierdie tipe drank om dit subtiel te doen. My broer het vir my toe ek jonk was, ek is onderwyser en toe ek op 'n stadium besluit ek wil wyn maak. En ek het hom gesê, man, ek wil nou gaan wyn maak studeer. En sy raad aan my was, dit is miskien 'n bietjie laat, jy's nou 25 of 26. Miskien moet jy eerder op die ander kant van die waardeketting inkom. En die kant wat waar ons nou onsself bevind. En dit is die kant waar jy met ander woorde vir jouself 'n etiket of 'n brand of wat ook al vestig, sodat jy en dan gebruik maak van die mense in die waardeketting wat wel die produksie doen, wat dan wel die stills het, wat wel die wingerde het, en die wyn maak met ander woorde vir ons om by hulle te koop, sodat ons eie kon sê brands dit kan insit. En as in die waardeketting is daar dink ek vir almal 'n plek. Mense dink baie keer een gedeelte van die waardeketting is makliker as ander ene. Ek dink omtrent elke deel van die waardeketting is ewe moeilik. En mens moet maar so gou as moontlik seker maak waar jy ook al jouself in die waardeketting wil bevind, moet jy ervaring en kennis opdoen. Een ander snaakse ding wat ek een keer gehoor het tussen twee ou wynmense, waar die een toe sê, hulle is al twee Engels gewees, die een gesê toe, man, if I knew it's going to take so long, I would have never have started. En hy verwys na sy wynbesigheid. En die tweede een sê toe, if I knew it's going to take so long, I would start right away. So daar's ook, jy weet, as jy iets wil doen, dit vat tyd, niks is verniet nie, niks kom onmiddellik nie, maar jy moet ongelukkig onmiddellik begin en jy moet hard werk. So jy is self verantwoordelik vir wat jy daar stel of wat jy kry, niemand gaan dit vir jou doen nie. Net hierna, Nirvana Fynbos maak ons touwys oor die Atlantis Sandveld se fynbos. nisBOERE word met trots geborg deur Laaveld Agrochem. nisBOERE word met trots geborg deur Laaveld Agrochem. Welkom terug. Nou gaan ons vir Oula's Kaap toe. nisBOERE gaan inloop by Nirvana Fynbos wat hulle beywer met die bewaring van die Atlantis Sandveld se fynbos. Geniet hierdie insetsel. Nirvana Farm is located in the area called Atlantis in the Western Cape, and it's an area that is a hotbed for biodiversity, especially for a special type of fynbos called Atlantis Sandveld fynbos. But recently, with urban expansion and sprawl, a lot of the habitat is disappearing. About 20 years ago, my partner Tony and I were looking for properties in this area, somewhere where we could move our horses, and came across this property. It didn't look like what it does today. It was covered in alien vegetation like Port Jackson's, blue gum, myrtle, etc. But on our first visit here, we came across a herd of buck on this farm amongst all this alien vegetation, and we said, this must be the place for us. And so began a process of alien clearing, and we didn't have rehabilitation of the fynbos in our mind at the time, but we came across some amazing bulbs that we couldn't find in books on fynbos. So we had the Biodiversity Institute out here, and they were rather surprised to see some of these bulbs which they thought were extinct. And so began our journey of rehabilitating the veld here into what you see today. It's mainly, I would say, geared towards fynbos rehabilitation. We're a private nature reserve, and that's really our daily task here, is to ensure we continue our alien clearing and stuff like that. Every 10 years or so, we have to burn the veld in order to regenerate the senescent growth. In other words, growth that has become, the term is moribund, isn't growing anymore. So we have help from the city of Cape Town to conduct these ecological burns. So far, the list is just under 200 that we have identified, and we have visits from like the crew team from the Biodiversity Institute that conduct regular monitoring of species here. What's impressive about this site in particular is 1 in 3 species are on the endangered list, so species that, if weren't conserved, would go extinct.
Some of the biggest threats to Fynbos in this area in particular is urban sprawl and transformation of the land into like agricultural type of soils. Then there's the too frequent burns that kind of depletes the seed stocks within the soil. So of course there's pollution as well. That's a huge thing now in this area with a big housing development down the road, etc. But yeah, I would say habitat destruction is the biggest. So what makes the farm unique in this area? It's one of the last expanses of Fynbos that's kept in such a pristine state, including species that you'd likely never see anywhere else in the world, like the miniature Proteas, the bulbs that come up. In spring, the farm becomes carpeted with those daisies that you see. And I think it's one of the few private land in the city of Cape Town where we've given up, I'd say, about 80% of the extent of the property to conservation itself. We haven't really fully developed the farm in like a commercial money-making kind of way. We have occasional film shoots and photographic shoots, and we give walks to public who are interested in the farm. I mean, it's more, I think, a kind of spiritual endeavor than a commercial endeavor for me to know that we're leaving a legacy for future generations, that these plants will survive, especially these rare ones that are very vulnerable. Nou ja, dit bring ons aan die einde van vandag se program. Voor ons groet herinner ek almal dat vandag se episode asook al die voriges op RAB beskikbaar is. Is heeltemal reg. As jy dalk weer na enige van die programme of insetsels wil kyk of dit selfs met ander wil deel, is dit eintlik baie maklik. So maak mens. nisBOERE is elke week op die kassie, net hier op Via. Maar as 'n weeklikse dosis van nisBOERE gewoon nie genoeg is nie, of as jy miskien weer na 'n episode wil kyk en dit selfs met jou vriende en familie wil deel, kan jy. So maak mens. SMS plaas na 32210 en ons stuur vir jou 'n ontvangserkenning SMS sonder verwyl. Klik op die skakel en ontsluit die info-wrap. Vul dan bloot die klein vormpie in. Dis super eenvoudig en stuur weg. Voortaan ontvang jy al ons episodes plus insiggewende artikels en wenke. Tot volgende week. Ek gaan koop sommer vandag vir jou vrou Protea. Mooi loop en pas julleself op. Baie dankie dat julle saam gekuier het. Sien julle weer volgende week. Hier sal jy boer. Dit is jou land. Dit is die plank wat jou hart dood maak. Hou net aan glo. nisBOERE word met trots geborg deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit.